Ja, dit is vir my belangrik om om 'n produk te gebruik wat ek weet my beeste se immuniteit gaan optel en ek hou daarvan om dit meer as een keer te gebruik sodat ek die hele volle pakkie van die immuniteit kan gebruik vir die entings vorentoe en so dan. En op die einde van die dag gaan dit vir my oor om nie net die rand te spandeer nie, maar meer rand terug te kry op dit alles in die hele proses tot by slagdeur. Môre, ek is Barry van Wyk. Ek boer op die plaas Rietfontein in Fochville. Ek is 'n graanboer en dan is ek 'n beesboer. Kommersiële beeste buite en dan het ek 'n voerkraal. Ons boer al vir die laaste 20 jaar hier in Fochville. En gebruik Multimin wat 'n immuun booster is binne in die kraal en in die kommersiële beeste buite. Want dit verbeter die immuniteit van die beeste en dan is my entstowwe baie meer doeltreffend en ek het baie minder siektes binne in die kraal en al buite ook. So ja, ek gebruik Multimin graag. Die samenstelling en die balans van die produk, dit is uiters belangrik. En jy weet, dit is so baie nou in die limelight laat my spoormineralen moet spuit, maar watter spoormineralen moet jy spuit? Ja, jy weet, die is nou een hele handleiding wat vir ons vertel met proewe wat sê hoekom en waarom. Jy weet, soos vir al nou die voerkraal is baie belangrik, ons wil die immuniteit optel. Soos jy gesê het vroeger, om die entings beter te laat werk en dan die stress is een groot factor. En hier is die bewyse met resultate wat wys waar het gewerk.